Abidah, Dixon, Mohamed. En vandag gesels ek sommer lekker met Auntie Soraya Abrahams in haar kombuis. Hallo julle en salam aan die wat nou nog nie weet wat hallo beteken nie. Maar wag, ek sê julle mos elke week, ek rit so lekker rond. Weet julle waar kuier ek vandag? Ek kuier in Botasig. So ja, ek kom so al 'n bietjie nader na wie ewe na toe, maar moenie worry nie. Vandag kuier ek hier by Auntie Soraya in haar pragtige kombuis. Salaam alaikum Auntie Soraya. Walaikum salam Abidah. En hoe van Auntie Soraya? Alhamdulillah. Nee, sommer lekker alhamdulillah. En die dag moet mos sommer lekker loop. Oh ja. Genade Auntie Soraya. Kyk hier sien ek nou sommer ek staan in die spieël. Oh my goodness. Maar hulle bly nie verniet in Botasig nie. Okay, ek geniet vir hulle inshallah. Auntie Soraya, wat kook jy vandag vir my? Okay, today I'll be making a tomato frikadel. Tomato. Frikadel. Ek gooi net tomaties binne in die frikadelle. Ek weet nie van tomato frikadelle. Vertel gou vir my dan. Okay, so we have the mince, which obviously we're going to make the frikadels with. Then we have the onions and the tomato. Goed. And the different type of spices we're going to use to make almost like a breedy. Nou sien dat ons gou daar op is. Wat se speserye gebruik jy hier? Okay, so that's garlic, chili, salt, jeera, black pepper, garlic pepper, tomato paste and butter. And then of course the dhania. Okay. Nou sien ek hier, Auntie het sommer 'n bak ywe. Maar ek is sorry. Vandag gaan ek nie huil hier met 'n klompie ywe nie. Die Auntie moet maar eie vuil weer doen. Auntie Soraya, ek sal dit doen. Oh, okay. Hoeveel ywe gebruik jy nou vir die frikadel? Wel, ek gaan 2 gebruik vir die tomate en 1 vir die Maar ek moet sê, is lekker groot ywe. Hy is baie groot. Alright, nou as die ywe nou lekker klaar gaan gedoen word, wat kan ek doen? Jy kan vir my die tomate raspa. Nee, raspa. Ja, maar jy moet eers afgeskil word. Okay, ek sien hy is al klaar. Oeps, was hy gekook? Nee, hy was nie gekook. Ek het hom net gelê in die warm water. In die warm water. So sal ons bismillah. Bismillah sommer lekker, Auntie. Ek gaan nou 'n bietjie gou hier die kant toe kyk, want en laat ek so toe staan. Laat ek maar so toe staan. Alright. Nou, Auntie Soraya, as ons nou praat nou van tomate frikadel. Wie en hoe oud is hierdie resepie nou? Well, I grew up with my mother making it. Yes. And so I'm sure her mother made it as well. And so it's quite old already. So dis 'n generation dan. Ja. En nou vandag is die jong span, hulle is mos nou meer into die ander tipe kosse. Dink jy dit is dan ook die youngsters wat nou in julle familie is? Hulle daarom okay met hierdie resep? Yeah, it's a very easy recipe. Okay, alright. Like you will see when I do it. So jy sê ek moet rasper, so laat ek maar gou rasper hierso. Ek moet sê ek hou van die storie van die vel wat afkom in die tomate. Want gewoonweg as ek rasper 'n tomate, dan rasper ek hom net so met die vel en dan gooi ek agterna die vel weg. Maar nou sien ek daar's 'n groot verskil. Want daai vel nou daar is baie dunner as die vel wat ek weggooi as ek klaar die tomate gerasper het. That's correct, but then you must soak it in boiling water. Okay. Yeah, so the skin come off easier. Okay. Nee, maar ek praat nou nie van die boil soos daai nie. Ek praat nou net van 'n gewone tomate. Maar nou moet ek vir julle sê, daai het Auntie Soraya nou alweer vir my 'n tip gegee. Julle weet mos Proe is ook mos 'n leerskool, né? Ja. Ek en Auntie Elsie, ons leer elke week 'n different ding. Nou ja, ons het ons eie maniere van kook, maar wie het gesê ons kan nie leer nie? So natuurlik. En veral is mos lekker om te leer by sulke groot mense. Hulle ken mos hulle stories. Nou, Auntie Soraya, ek sien dan ook, ek sny die eivie lekker bietjie fyn, maar as ek hom nou wil grof sny, sal dit 'n probleem wees. No, I don't think it will be a problem. It's your choice, how you like your onions. Alright. So it will be up to you how you want to cut it. Okay. Maar dan moet ek ook daarom sê, jy lyk dan baie mooi vandag, né? Nogal 'n rooi en 'n wit. Wanneer was Valentine's? Vertel gou vir my. No, that was February already. We're in March already. It's nothing to do with Valentine's. Auntie, ons is nie in Maartjie.
ons is in Mei. Dis Ramadan. Ek dink Auntie het nou net 'n bietjie, ja, sien. Nou maar, daai het die Auntie nou net 'n bietjie onkangevang daar. Ja, definitely. En laat ek gou nou vir julle sê, Auntie Soraya het lekker vir my genooi en die span om vandag hier te kom boeka. So ja, ek kan vir julle sê, ons het weer 'n fees vandag hierso. En ek gaan ons nou nie 'n proe weer sien, hè? Dit gaan 'n proe wees, maar ons gaan nou nie die hele kan wys die proe nie, want uiteindelik is dit mos nou nog 'n etenstyd nie. Sien, dan het ons nou nog nie afgegaan nie. So ja, maar ons gaan vir julle nog steeds wys hoe moeilik Auntie Soraya se tafel voor ons gaan eet. Nou, hoe lank vat hierdie dis omtrent nou as Auntie Soraya nou klaar is met hom? Sorry? Hoe lank vat hierdie dis nou as hy nou omtrent klaar is met hom? Nee, het wat te lankie, because kyk die frikadelle is al klaar gebak al. Goed. So as jou tamatie klaar is, dan sit jy jou frikadelle in, en dan vat dit baie lankie. So, as ek dit nou mag dan, is dit nou amper dan soos 'n tamatie smoortjie? Ja, so tamatie breedie. Ja, okay. Maar sonder die vlees. Maar die frikadelbolle gaan Dis reg. Nou verstaan ek hom baie beter. Maar dan is dit nou amper dan iets soos daai wat ek self maak by die huis, maar dan op die ou en gooi ek mos nou die spaghetti ook in, né? Ja. Daar sê okay. Baie mense like dit met die spaghetti. Ek die Auntie baie mooi. Auntie Soraya, hier is u tamatietjies. Okay, dan kan jy vir my die opsny asseblief. Nou, hoe sny ek nou vir hom? Ek wil nou nie morsie, laat ek nou nie weet wat ek doen nie. So sê gou vir my baie mooi, wat maak ek met hom? Okay, jy kan een uithaal en op die bord sit, dis fyn, en hom opsny. Fyn, ja. Amper soos daai. Ja, asseblief. 'n Mens moet mos nou vra, né? Ja. Want baie mense het mos maar hulle eie manier mos nou van hoe hulle doen. Maar wag, voor ek gaan begin sny, bly julle gou ingeskakel. Ons is nou weer terug. Sien, ek is nou so lekker besig met Auntie Soraya se tamaties en die eiwyngoeders en alles gaan nou daarin. Auntie Soraya? Ja. Hoe lank vat die pan om warm te word voor 'n mens nog goedjies moet ingooi? Want hy lyk vir my daarom baie lekker stewig, né? Yeah, it is, but I don't know why it's taking so long today. Do you think it's because we're on air? Exactly. Hulle werk mos so, né? Hulle werk al die tyd quite fine. Yeah. Maar wanneer iets dinge se kyk, nou wil ek glad die bak vat en sê van die bak. En dan sal ons maar altyd nou like 'n problem met hulle mos nou. Yeah. But I think okay, in the meantime, maybe we can mix on the frikadelles. Ja. Nou wil ek net weet hierdie sous gaan hy ook daarin? Ja. Alles gaan in, dan kan ek hom net gou 'n bietjie deurwerk. Ja, sê. So. Dat sê ek hom gou gedaan en ek kan gou hier besig is. Okay, it sounds like the pan is sizzling. Good sign. As ek nou gou mag vra, Auntie Soraya. Ja. Hoe oud was u toe u nou begin kos maak? After I got married. My mom never allowed us in the kitchen. Okay. She was in the kitchen and we were 4 daughters. None of us could be in the kitchen. Nou toe u dan na u getrou het, wat is die man se naam? Faik. Faik, op die lig wil ek nog gou vir u 'n question vra. Nou as Auntie Soraya dan nou eers kos begin maak het na Auntie Soraya getroud het, hoe het hy eerste bord kos geproe? Gee vir my die antwoord sommer dwars deur die TV, né? Daar sê Auntie Soraya, as ek nog gou vir u daai nou antwoord gou daai vir ons kykers daarso. Moet ek het antwoord? Ja, ek het antwoord. Nee, ek moes nou gevra, maar nou Auntie moet ek het antwoord. Ja. Okay. Ons het langs aan sy ma gebly. Yes. En as hy van die week af gekom het, dan het hy eers gaan eet by sy ma, so laat hy nie so honger is as hy huis toe kom nie. Net dink as hy lekker nie. Dis wat hy gedoen het. Okay. En dan het dit nou nie vir Auntie nou kwaad gemaak as die ouma nou eers daar by die mat nou ingegaan het. Sy ma bly sy ma. Weet jy, ek getroud saam met hom, het maak die saak. Ja, vir my high five dan, Soraya, there you go. Daar sê jy. Vrouwens,
Hoor net hoe lag aan die Elsie daar in die agtergrond, né? Sy kan nie lag hou nie. Maar nee, ek moet hy vra. Sien alhoewel hy partykeer awkward is, né? Maar hy moet uitkom. Ja, en jy moet die waarheid praat. Yes, okay. En ons het van ek nou gekom het nou en klaar geëet het nou daar by mamma. En dan kom eet moet dat ek daarom nog by huis of sê hy nee, hy is nie nou honger nie. Nee, ek geëet, maar dan sal hy vir my sê dat min sout in of het proe nie lekker nie. Ja, he was very honest with me. Is it? En het nie vir jy ontstel nie? No. Oh, no, that's good. No. Because he said, the next time I make it, then I will make it the same. No. So it's best for him to be honest with me. Nou, jong I vrouwens, didn't have a problem vir al jong vrouwens, ek hoop julle luister, of die ouer vrouwens, gee maar dan ook die boodskap oor vir die jonger, of as dit miskien nou was, hoor wat sê Auntie Soraya, né? Ek dink sy is reg, en ek dink dit is ook dan wat 'n huwelik ook sterker maak, as man en vrou mekaar kan goed verstaan. Maar ek moet daarom sê, dis mos 'n lekker storie om te vertel. Baie lekker. En hoe lank is julle nou al getroud? 42 years. Nou kan jy nou sien. 42 years. So dis 'n lang tyd. Auntie Soraya, nou, as betaf ek ook daarom iemand wat kan kook in die kombuis. Not really. Maar ek kan daarom ietsie doen. Ja, ek kan soos sy spak en sulke goed. Maar nie kosse maak nie. Ek moet daarom sê, dat is al baie swaar wat daar uitkom, né? Ek kan dit daarom hoor. Maar dit maak my seker die saak, solang die oom vir homself kan help, wanneer die auntie nie by die huis is, dan is dit nou nie 'n probleem nie. Sien julle nou? Daar sy. Okay, naam my kan de frikadels. Goed. So, hy het nou ingegaan. Russies is hy nou besig. Wat het jy daar ingegooi vir ons? I put in the onions and garlic and the chili. Die chili, that's all. En dan de rest gaan jy maar net hier en daar ingooi en dan is hy omtrent klaar. Nou, die tomaties is nou al klaar mooi gesny, so. Ja, but that's only when the onions is finished. Wanneer hy nou reg is, laat ek hom mooi afvee, want kyk hoe lekker het ek gemors. There you go. Okay, then you put the garlic in. Okay. Look at you, for me, it's up to your taste. Yeah. You know what I mean? How you like it. So I will put in half a teaspoon of jeera because this is only half a kilo. Yeah. Okay. So I'll put in half a teaspoon. I'll put in, I like garlic pepper. So I'll put in there's garlic and garlic pepper? Yes. Okay. And then this is black pepper, which I won't put in so much because I put the chili in already. My butter. I like to put butter in. Daar gaan 'n botter in. Yeah, I like to put the butter in. Wat maak die botter? Dan gooi jy nie like 'n klein bietjie olie in nie, nee? Jy gebruik die botter. The butter will go. En as ek nog gou mag vra, waar is die brood? Gaan die brood? I forgot to take it out of the fridge. Maar dit mos nou nie gevries nie, so dis nie 'n probleem. No, it's not. And the egg I forgot to take. Can I go get the egg? Gaan haal maar die eier daar, so nou sien julle, ek sê dit altyd. Groot mense wat nou al vir jare koop, wanneer hulle op die proe kom, dan vergeet hulle nog steeds 'n ding om in te gooi. En dit is vir my so lekker. Maar terwyl die auntie gou dan daar die eier en die brood gaan haal om in te gooi, dan bly julle gou ingeskakel. Ons is nou weer terug. Jawel, ek gaan vir julle sê, die vrou se frikadelle ruik so lekker in die agtergrond en ek sê dit elke keer. Een van die dae kry jy nie net television nie, maar dan kry jy smell-o-vision. Auntie se frikadelle is klaar gebak. Ek sê sommer die smoortjie man, maar julle weet waarvan ek praat. Hy is ook sommer klaar daar. Auntie lig daai op dat die mense kan sien wat gaan lekker aan daar. Kyk daar. Kyk nou net daar so. Hoe lyk daai vir julle? Amazing, né? Amazing. Maar Auntie Soraya, vertel gou vir ons kykers daar. Ek sien nou iets so mooi, like kom ek sê emblem daar so.
Vir wat beteken daai? This is the logo for Masjid Love. Goed, hou gou vas daar. Laat ek gou vir julle sê, voor ons gou verder gaan, ek het die Antie so mooi gevra om saam met my op die stoel te kom sit en gesels ons nou lekker. Antie sê nee man, sy staan nou baie lekker hier in die kombuis, so ons staan maar sommer hier staan en gesels. Masjid Love, wat en wie is dit, Antie? Well, we are family members, and we launched on the 11th of September last year. Yeah. So far, we are 6 months now in running, and we collected 700,000 rand already. Okay. Nou as ek nou mag vra, die 700,000 rand, vir wat was dit nou? Well, the mosques that we adopt, we help to pay the shuyukh, the caretakers, the electric and the water. Sure. That is our aim, inshallah. Ja, maar ek moet sê, dit klink fantasties. Wie was nou die slim man of die slim vrou wat nou opgekom het met die idee? Okay, it started with my sister Khadija. She's my baby sister, I must say, because she always we say she's the baby sister. So she's the baby sister, and about 10 years ago, myself and she and her best friend Kamila, we actually spoke about this. But because, you know, you got your children growing up, family, it just never happened. But then with COVID, we really took the step forward, and because the mosques were struggling too much. We took 2 weeks to launch. We did our launch video, and it just hit off. Ek moet sê, dit klink wonderlik. En dit wys net vir jou dat, dit maak nie saak wat party mense sê van party mense, nie? Maar wanneer daar 'n nood is of kom, dan kan jy daarom sien, mense staan by mekaar, en dit is so wonderlik. Antie Soraya, wat is u dan nou ook van Masjid Love? Oh, I'm a consultant. Yeah. So if you fall in a debit order, I do everything. I do the necessary things, and then it goes through to Sanzaf, and they will send it to the bank for your debit order to be taken off. Otherwise, we even have like ambassadors that go around to people that don't know how to fill it on the website, or maybe like the older person that don't have a vehicle. So we will collect their donations, because we do EFTs, people give once off as little as 5 rand, and we have debit orders from 50 rand upwards. Wow. En ek meen 50 rand, wat is 'n 50 rand? Jy kan amper eens meer 'n meal koop met 50 rand as jy gaan na enige plek toe nie. So 50 rand, dit klink daar min, maar by die einde, klink min, maar by die einde van die dag, it helps a mosque. Dit help a lot, en veral as jy dit gee met 'n goeie hand en 'n hart natuurlik, nee. Nou, ek sien dan, is daar ook mans betrokke in die organisasie of net vroue? No. We have 3 men in our core group, and then we have 2 ladies in the core group. Nou, as u die een wat so rond hardloop, as ek nou mag vra? Of hardloop no, well, I'm the one that is the only driver. So I normally put a day aside to go and collect the donations. So I will message you and say, look at it, I'm coming in 2 days' time, so that you have, because we have regular people, we go once a month to go and collect. Alright, okay. Yeah. Nou, hoe sit julle nou eintlik die woord uit daar buite om te sê, luister, dit is Masjid Love en dit is wat ons doen? Well, social media, obviously. You know what I mean? We're on Facebook, we're on Instagram, and we put it on our status, and we ask the imams to speak in the mosque about it. Okay, maar ek moet daarom sê, dit klink sommer so wonderlik om te dink dat dit is wat kan gebeur. Nou, as julle dan nou iets vir die masjid so daai kan doen, dan is ek seker ook vir die non-Muslims is daar iets wat hulle kan by mekaar sit, en dan ook die kerke te kan help, en dan ook vir die priester en goeders dan ook miskien dalk te kan betaal, want ek meen, al die kerke is mos ook toe, soos die masjid mos dan ook toe was en gesukkel het. I'm sure, you know, if you put your head together, you can do anything. Antie Soraya, so hierdie frikadelle is nou klaar. Ja. So dan word hulle nou net een vir een daar ingesit. Dis reg, ja. En as hy klaar is, met wat bedien jy hom? Well, with the rice,
A white rice, ordinary, just white boiled rice. Ja. And acha is very nice with it. So if you have like a mango acha. En ek sien jy het baie mooi kleintjies gemaak, né? So Yeah, because it's for the food. It's not like individual. So you're going to dish, so you can't make it too big, you see. Goed. Okay. Ja. Maar ek moet sê dit lyk sommer lekker en die storie waarmee u nou eintlik met my nou gesels het klink ewen meer baie nog meer wonderlik. Waar is julle gebaseer? Number 9 Belia Road. Ja. And that is at Khadija's house. In case anybody know Khadija, they know where she stay. Okay. But as I say, if people can't manage, dan is we have 10 ambassadors. And I mean, like, they go around weekend, whoever needs them, and they will go with the hard copy debit orders and fill it in for the person at their house. Ja, ek moet sê, dit klink wonderlik. En dan het julle mos nou onlangs like 'n groot fotoshoot gehad met dames en natuurlik met die mans en allerlei tipe van goeders. Gee gou vir ons kyk so aan die laaste minuut. Hoe het daai afgeloop? Well, it was fantastic. We had great people with us. Really, they were so awesome. And that was the scarf that we launched. And we got such good response. But I think because the ladies looked so pretty in the scarf. And that is why everybody wanted the scarf, because they thought they're also going to look so pretty. But they don't know how they support Masjid Level. Wel, dan moet ek nou vir julle nou gou lekker preek en sê ek was een van die ladies wat lekker op 'n fotoshoot was. En ja, wat dit was wonderlik geweest. Dit was wonderlik geweest. Toe hulle my bel en vir my vra of ek sal deel wees van dit. Ek het eers 2 keer gedink om te sê nee, ek het net gesê ja. En ek het natuurlik my dagboek wat ek moes aangehad daai dag het ek skoon gemaak om deel te wees van hierdie projek, want natuurlik dit is vir 'n goeie kos natuurlik. Antie Soraya, ons het nog so 1 minuut daar. So wat se boodskap het jy gou vir ons kykers daar waar Masjid Love betref? Okay, Assalamu alaikum. I would just like to ask the people if they could please be so kind and fill in just a 50 rand debit order with Masjid Love. I don't think you people realize how it really helps imams, caretakers, and even the electricity that gets switched off at the mosque. So inshallah, I'm sure after this program, I'll be getting a lot of response, inshallah. Nou ja, soos julle dan daar hoor, dit is die woorde van Antie Soraya. Maar ek gaan vir julle sê, ons is nou klaar met hierdie program. En julle weet mos nou nog, dis Ramadan, maar weet julle hoe honger is ek, ne? Maar ek gaan nou net weer my dua maak, inshallah, gaan net my niet nou weer opsê, en ek is weer alright vir wanneer ons amper gaan boeke. Maar bly julle ingeskakel, ons gaan vir julle nou wys hoe moeilik Antie Soraya se tafel. Nou ja, soos julle gesien het, die Antie se lekker tamatie frikadel, hy is heeltemal klaar. So daar's rys, daar's sop, daar's wat ook al nog saam gaan. En dan lyk die tafel mos nou so, maar julle kan sien, alles is nog nie direk op die tafel nie. Ons gaan mos nou later lekker proe wanneer jy dan afgaan. Maar Antie Soraya, hardloop gou vir my deur die bestanddele nou weer wat jy gebruik het vir daai tamatie frikadel. Okay, so the tomato that I made, I used my onions, my garlic, my salt, and then, of course, you rasped the tomatoes and you cut up the other tomatoes. Okay. And then we put in some tomato paste as well. Yeah. Because it must be nice and red. And then, of course, sugar is very important because otherwise it's sour. And then for the frikadel, we cut up the onion, the dhania, we put in jeera, and we put in our garlic pepper, black pepper, salt, and a piece of butter. And our bread and our egg, of course. Ja, nou sien, soos die eier en die brood wat nou amper vergeet was daar, maar luckily, ek het hom so geloer, toe sien ek, hallo, iets lyk hier reg in die bakkie, so wat. Anders soos Antie Elsie wat haar eier vergeet het met haar lekker, dis nie. Maar die het ook goed uitgewerk, want toe sien Antie Elsie alweer, dat is 'n ander manier wat sy kan maak met die eier. Maar, nou, Antie Soraya, so, dis nou, hoe kan ek nou sê, dis nou amper daai tyd nou. En is daar 'n hele, soos as, nie baie nie, maar jy weet, dis is 'n ander tyd, 'n lekker tyd om te wees, dit is Ramadan en nie net dat jy gaan eet nie, maar jy voel ook dan sommer lekker om te weet dat
jy doen iets dan goed ook vir alles jy dalk miskien vir ander kan gee. Nee? Well, we normally like send around Yes. whatever cake we make, savories, we send to people. And of course you get in return, like we used to do in the olden soos days. kindertjies. And I mean, like, we will send food to whoever don't have, Yeah. We normally, like weekends, us sisters get together and we cook big pots of food and soup and we take it to the poor. Okay. Nou soos julle kan sien, dit is 'n ding wat almal maar nodig het, is mos nou om iets in die maag te kry. En ja, wat soos hulle sal sê, as elkeen natuurlik mos nou vir iemand kan help, dan gaan niemand mos nou honger ly Honger nie. bly. En dit is nou natuurlik, daar's 'n baie mooi Engelse geseg wat daardeur gaan, maar hy kom nou net nie so lekker by my koppie, so ek hou maar daar by die Afrikaans. Maar ek kan nou nie vir julle sê ek gaan nou lekker proe nie, maar ek gaan later 'n lekker proe. En ek hoop jy het die dag lekker geniet saam met my en Auntie Soraya Abrahams. Tot volgende keer, mooi bly. Ek is Abidah Dixon, Mohamed. En volgende week gaan kuier ek vir Auntie Wasila Abrahams in haar kombuis.